Woensdag wys ons sonstraling voorspelling dat jy weer piekprestasie sal kry op jou sonpanele in die rooi skakering oor die weste, maar 'n swak fotovoltaïese oes weer eens in die Oos-Kaap KwaZulu-Natal, nou ook hier oor die sentrale gebiede in die blou tot perskakering, asook in dele van Gauteng. Dit wil vir my sê daar is wolke in die lug wat die son blok, so kom ons kyk of dit gepaard sal gaan met reën. Ons begin met ons geakkumuleerde reënvalmodel en ek vat hom al die pad tot donderdag aand wat uiteindelik nou 'n goeie reën optel vir die oostelike gedeeltes van die land waar dit nogals droog was die afgelope week. En as ons hom vat tot donderdag aand, tel ons hierdie pink skakerings op in dele van die Vrystaat, die suide van Gauteng, oor die grensgebiede van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. In daai omgewings kan die volgende 2 dae meer as 50 mm val en dit is ook maar ons verspreide donderbuie Woensdag verwag in die Vrystaat sal wyd versprei raak in die ooste. Dit sluit in die suide van Gauteng, asook hier in Mpumalanga en die noordweste van KwaZulu-Natal. Reënbuie gaan Woensdag val in dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met enkele donderbuie wat hier kan opsteek in noordwes dele van die Karoo, asook die noordelike gebiede van Gauteng. Die Weerdiens het al klare vlak 2 geel waarskuwing uitgereik dat 'n paar van die donderstorms hewig kan raak hier in die Vrystaat, die suide van Gauteng, asook Mpumalanga en KwaZulu-Natal. In daai omgewings kan 'n paar van die donder baie groot hoeveelhede kleinhaal veroorsaak, 'n swaar reënbuie of 'n sterk winde. As ons kyk na ons windvoorspelling, gaan dit tog 'n winderige dag wees oor groot gedeeltes van Suid-Afrika, fris winde in die groenskakering en dan later gaan 'n sterk noordooste tot ooste wind waai langs die kus van die Oos-Kaap, die Suid-Kaap en 'n suidooster vir Kaapstad. Hier in die Wes-Kaap gaan dit 'n sonskyn dag wees en dit gaan vinnig bloedig warm raak vir die sentrale gebiede met temperature wat styg tot die middel 30s in dele van die Swartland en die Boland 30 in Kaapstad, maar winderig teen tye. Ons het steeds daai ooste wind wat baie langs die suidkus. Hy hou dit nogal skoelerig vir die kusgebiede, temperature so in die laat 20s. Is ook winderig in Nelson Mandela Bay, meestal bewolkte toestande, skraal kans van ligte reën in daai omgewing. Meeste van die reën gaan val in die ooste van die Oos-Kaap met ook later 'n sterk oos tot noordooste wind tussen Port St. John's en Oos-London. Dit is koelerig teen tye met temperature wat in sekere dorpe onder 20 grade bly die middag. In KwaZulu-Natal is dit ook 'n meestal bewolkte dag met reënbuie aan en af, steeds aan lande gevloei en matig teen die middag koelerig in sekere gebiede met net 18 in Pietermaritzburg. Donderbuie sal beweeg oor die noorde van Newcastle, asook 'n dele van Mpumalanga, 'n 60% kans teen 'n laatmiddag waar die weerdiens waarsku dat 'n paar van daai donderbuie hewig kan raak. In Mpumalanga is dit 'n heelwat koeler dag in die ooste met wolke wat beweeg oor dele van die laafveld en ligte reënbuie teen tye, maar dit gaan 'n winderige dag wees in die Bosveld. Daai selfde fris noordewind gaan ook later optel in 'n noordwes vir enkele donderbuie opsteek oor die suide asook die oostelike gebiede. Is skraal kans vir die noorde en die weste. In die Noord-Kaap gaan dit ook winderig later raak in dele van die Karoo, veral in die omgewing van deur en Koelsberg waar die weerdiens waarsku teen skadelike winde. Dan in die Vrystaat gaan daai wind ook lastig waai voor donderbuie opsteek. Enkele donderbuie vir die weste, maar verspreide tot wyd verspreide donderbuie moontlik in die ooste waar hael ook kan val in die omgewing van Bethlehem, Harrismith en die omliggende dorpe in die ooste van die Vrystaat. Dan in Gauteng 30 in Pretoria, net 'n 30% kans vir donderbuie vir die noorde, maar 'n 60% kans vir die sentrale en wyd verspreide donderbuie kan moontlik beweeg oor die suide in die omgewing van 'n vereniging. In ons buurland is dit baie warm oor die binneland, maar koelerig langs die kus met 'n band reën en donderbuie wat sal strek oor die noorde asook die sentrale gebiede. Donderdag gaan 'n dik laag wolke lê oor die ooste met reën en donderbuie daaronder. Dis heelwat koeler in Gauteng met temperature so in die middel 20s, so dit sal nogals 'n gemaklike dag wees. Maar in die weste het ons Vrydag 'n swak koue front wat koeler weer inbring vir die Wes-Kaap en ligte reën langs die suidkus. Wel, dis al van my. Onweer of mooi weer. Geniet jou dag. The Stage 0 Volta 40, a small portable power station with big potential. Keep your devices connected for 4 hours during outages. Simple, effective, essential. Stay connected.